Efesiërs 1 vers 1 tot 3. Goeiemôre. En ek is opgewonde om God se woord te hoor en in my hart vas te maak. Ou Paulus is aan die woord daar in die boek van Efesiërs waar ons nou gaan lees. Ja, Paulus wil ons deur die woord en die Heilige Gees 'n groot geheim vertel. Nou kom ons gee vandag lof aan Jesus vir dit wat hy alreeds gedoen het in elkeen van ons lewe, nê? Wat glo in hulle redding deur God se genade liefde vir ons. En so begin Paulus sy brief daar in Efesiërs. Van Paulus, 'n apostel van Christus Jesus deur die wil van God aan almal in Efese en wat aan God behoort en in Christus Jesus glo. So hy praat met die mense daar in Efese en hy praat met almal wat in Jesus Christus glo, nê. Dit beteken dat Paulus praat nou met ons ook. So kom ons kyk wat wil Paulus vir ons deur die boek Efesiërs leer. Hy sê daar in vers 2, genade en vrede vir julle van God onse Vader en die Here Jesus Christus. Paulus sê vir jou wat aan God behoort en in Jesus Christus glo. Luister fyn as die Heilige Gees deur vers 2 vir jou as persoon sê. Hy sê, genade en vrede vir jou van God onse Vader en die Here Jesus Christus af, nê? Vers 3, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Nou, net 'n kort gedagte hieroor. Ons moet weet dat Paulus, toe hy hierdie briewe geskrywe het, het hy in die tronk gesit, daar in Caesarea, dit kan dalk Rome ook wees, die skrywers is nie baie seker van dit nie. En hierdie brief, wat Paulus skryf, Efesiërs, dit handel nie oor 'n spesifieke probleem nie. En ook is daar geen persoonlike groetes nie. En daaruit kan 'n mens aflei dat die brief nie net aan Efese gestuur is nie, maar om sent skrywe aan al die kinders van God, met ander woorde, ook aan jou en aan my, wat in Christus Jesus is. Ek en jy, kind van God, sê vers 3, is in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is, alreeds geseën. Geestelike seëninge van die Gees. Wat beteken dit? Geestelike seëninge behels die volgende verskillende elemente. Dit is in die eerste plek die uitverkiesing voordat die wêreld geskep is. Kom ons probeer dit verstaan en neem dit in geloof aan. Jy, kind van God, is uitverkies. God het jou alreeds uitverkies as sy kind, nog voor die grondlegging van die wêreld. Verstaan jy hoe lank terug dit al gebeur het? Dit het gebeur nog voordat die aarde geskep is. Toe het die Here jou al op jou naam geken en jou geroep. En dit beteken, luister mooi, want ek maak niks op nie, dis nie my woorde en gedagtes nie, dis Jesus se apostel Paulus wat hierdie dinge vir ons deur die leiding van die Gees van God skrywe as hy sê. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Die het sê mos, hy het jou alreeds geseën. Jy is in Christus. Jy het die Heilige Gees en jy het al die seëninge wat in die hemel is. En dit beteken dat die gelowiges, dit is almal wat aan God behoort, is in Christus uitverkies om in 'n besondere verhouding van volkome en toegewyde liefde voor God te leef. En jy kan dit volgens Kolossense 1 vers 22 kan jy dit lees en Hebreërs 9 vers 14. Ja, van nature is die mens nie 'n kind van God nie.
Hy word deur die geloof in Christus deur God as sy kind aangeneem deur wedergeboorte, nadat God daardie spesifieke kind na Jesus toe getrek het wat Jesus aangeneem het en die wedergeboorte toe plaasgevind. Deur die onverganklike saad van Vader God, deur die band met Christus, sy geliefde seun, word sy genade vrylik aan ons geskenk. Ag, mense, kan julle verstaan hoe groot dit is? En hiermee word beklemtoon dat die kindskap van God nie op die mens self berus nie, maar dat dit die vrye daad van die liefde van God is. Hy neem mense aan tot sy kinders wanneer hulle glo in Jesus Christus, die geliefde seun van God. God deur sy gees wederbaar jou dan tot sy kind deur wedergeboorte, met en deur God se onverganklike saad, soos ons net nog gesê het. Waar is die hemel? Die hemel is waar God is. Al die seëninge wat daar in die hemel is, slaan op al die goeie dinge wat God aan ons gee. Verlossing, gawes van die gees, die vermoë om te doen wat God wil hê, die vermoë om te glo en die verwagting van die ewige lewe saam met ons Jesus Christus. Al hierdie seëninge kan ons nou reeds geniet. Dit gaan telkens oor Christus en Christus se algehele oorwinning aan die kruis. Dit gaan nie oor jou dade en jou dinge en jou mooi lewe nie, nee, maar slegs oor Jesus se oorwinning oor die dood aan die kruis en wat dit alles behels. Seën en vrede vir jou geliefde kind van God, jy wat nooit sal weet hoe lief God jou werklik het nie, mag die vrede van die Here hierdie tyd wat voorlê in jou hart lewe. Amen.